Hallo, ek is Ronel Besijdenout. Na 7 lang weke, 40 dae, 46 as mens dit sonder bymekaar tel, het ons uiteindelik by hierdie lydingstyd se einde van die reis uitgekom. Wat dit moeilik maak is dat ons die reis eindig op Donker Saterdag. Dis nie jy se dag wat homself uitgee as 'n uh, vieringsdag nie. Wat is daar om te vier as jy lydingstyd nie afsluit by die oop graf nie? En tog moet ons nie te vinnig beweeg nie. Ek weet nie van jou nie. Hé het nie groot geword met 'n donker saterdag nie of 'n stil saterdag soos wat dit ook genoem was nie. Op 'n goeie Vrydag het ons kerk toe gegaan sonder uitsondering altyd. Maar direk daarna het ons die karavaan gepak want vir ons was dit 'n laaste ski naweek voordat die winter begin. Regtig dam toe. Drie dae se skie voordat die skool weer sou aanbreek. Maar dit was vir ons nie 'n probleem nie. Want in ons kop was dit Paasfees. Goeie Vrydag was reeds vir ons Paasfees. En tog is dit nie heeltemal so nie. Paasfees begin Sondag eers. Lydingstyd is vandag nog. Leidingstyd eindig eers vanaand. Richard Rohr herinner ons dat ons nie te vinnig moet oorbeweeg van Goeie Vrydag na Paasfees toe nie. Hy sê ons moet nie so vinnig oorbeweeg dat ons dadelik by die haleluja's uitkom nie. Laat ons net eers rustig wees en Goeie Vrydag behoorlik bedink. Dis 'n moeilike dag vir ons. Ons is nie baie goed met lyding nie, want ons hou van suksesstories. En dis hoekom ons so vinnig wil oorbeweeg na die Opstanding Sondag toe, omdat ons nie te veel oor die lyding tyd van Jesus dink nie. Ons herinner mekaar Paasfees het gekom. En tog is dit nie heeltemal hoe die Bybel dit beskryf nie. Hoekom sou dit so wees? Want Paulus is een van hulle wat baie meer moeite doen met die kruisiging. En tog is hy die een wat die opstanding waarskynlik van ons die beste verstaan het. Maar luister net wat skryf Paulus in 1 Korintiërs 2. Ek het my voorgenem om met julle oor niks anders te praat nie as oor Jesus, as die Christus en wel oor hom as die gekruisigde. Waarom is dit so belangrik? Eenvoudig omdat dit die roete is wat Jesus geloop het. Dit is gevaarlik om die kruis te saai. Ons doen dit graag. Paulus skryf ook daaroor. Want hy herinner ons dat vir baie mense die kruis 'n skande was. Dis 'n verleentheid. Ons wil vinnig vinnig opstandingsmense wees. Ons wil jubel oor die weggerolde grafsteen lank voordat ons die duisternis ook van ons eie lewe eers wil bedink. Maar ons kan nie Jesus se duisternis wat hy moes ingaan bedink as ons nie bereid is om ook oor ons eie te dink nie. En deswaarom ons nie te vinnig mag aanbeweeg nie. Omdat ons in al die kruiswoorde die broosheid van Jesus leer ken. Die weerlose een. Die een wat dors het. Wat verlate voel. Die een wat alleen is. Dit dwing ons om na mense te kyk wat ook so voel. Anders sal ons te maklik oor hulle miskyk. Dis eers as ons dit regtig verstaan, dat ons kan oorgaan na die sewende kruiswoord. Vader, in u hande gee ek my gees oor. Die woorde van Jesus voor dit was die woorde van die kragtelose Jesus, die uitgeputte Jesus. Waarom het U my verlaat? En hier roep Jesus: Ek gee myself aan U oor. In U hande gee ek myself. Iemand het dit eenmal op hierdie manier verduidelik en ek wil dit vir jou so lees. In God se hande as jou liggaam jou verraai In God se hande wanneer die dokters nie weet nie In God se hande wanneer jou vriende jou verlaat In God se hande wanneer vergifnis nie wys nie In God se hande as jou ouers wegdraai In God se hande as die kinders nie praat nie. In God se hande as jou bure jou verraai. In God se hande as jou maat wegstap. In God se hande as jy bankrekening leeg is. In God se hande as jy kredietkaarte vol is. In God se hande tot jou sterwende dag in God se hande met die laaste woorde wat jy sê Vader in u hande gee ek my gees oor Hoe moet 'n mens hierdie teks verstaan? Die antwoord lê voluit ingesluit in die Psalm wat Jesus aanhaal. Psalm 31. Jesus gebruik Psalm 31 vers 6. Ek wonder of jy geweet het dat Psalm 31 vers 6 'n wiegelliedjie was. Dit was 'n lied wat Maas gesing het as hulle babaas klein was. Dit was 'n lied waarmee die kinders groot geword het. Dit is 'n liedjie wat kinders gesing het wanneer hulle self woorde kon gebruik. En hier word die wiegelied 'n doodslied. Maar die wiegelied is gelyktydig ook die oorwinningslied. Hoor wat sê Psalm 31 vers 6. In U hande gee ek my lewe oor. Want Here, troue God, U het my vrygemaak. Môreoggend bid ek weer. Eerste ding, dankie dat U my lewe aan my teruggegee het. Maar eers in die aand, wanneer dit donker was, in U hande gee ek my lewe oor. Want Here, troue God, eet my vrygemaak. Dis die belangrike woorde van Jesus aan die kruis. Ons moet dit besef. Die weggeled, wat 'n sterwends lied is, is 'n vrywillige lied. Dis 'n vrygewe lied. Dis 'n vol vertroue lied. Dis 'n lied van volle oorgawe. Dis 'n lied van vreugde. Ek weet aan wie ek behoort. Ek weet in wie se hande ek is. Psalm 31 vers 6 is die psalm wat vir ons herinner dat wanneer Jesus hier praat, hy nie as 'n oorwonne mens praat nie. Dis nie soos wat ons die lied of die woorde van Jesus se sewende kruiswoord met 'n uitgeblaase asem sê Vader in u hande gee ek my lewe oor asof daar geen meer krag in Jesus se stem was nie inteendeel die teks sê vir ons dat Jesus praat met so 'n stem dat sy omstanders dit kon hoor ver kon mense Jesus se stem hoor dis nie 'n kragtelose stem nie dis 'n stem met sekerheid Vader in u hande gee ek my gees oor Almal moes dit hoor Dis 'n stem van iemand wat weet die storie gaan voort God gaan voort God is nie dood nie God se krag is nie oorwin nie Die storie gaan aan Vader ek is nie meer hier nie Ek gee myself aan u oor. Maar ek weet in wie se hande ek myself oorgee. Die storie gaan voort. Luister wat dit Martin Luther op 'n stadium hier oorgeskryf. Nou plaas ek my lewe, al my tye in u hand en dan gaan ek aan met my lewe. Dan is dit liever my bure, sorg ek vir hulle en leef ek elke dag met krag en met moed. Die 4de kruiswoord. Dit was die kruiswoord van 'n oorwonde man. My God, my God, waarom het U my verlaat? Maar wanneer Jesus hier bid, ek gee myself aan U hande. Dit maak dit vir ons moontlik dat ons die gebed van Martin Luther souns kan bid. Here môreoggend begin ek weer. Môreoggend gaan ek voort en het ek weer my bure lief en is ek weer u verteenwoordiger hier op aarde en gaan ek voort met my lewensdag. Dankie dat ek vanaand my lewe in u hande kan oorgê. Ek wil afsluit met die mooiste woorde en ek moet dit lees want dit kom uit 'n boek van Max Lucado en ek wil dit vir jou voluit lees want dis hoe mooi dit is the voice that earlier screamed to god my god my god why have you forsaken me now says father the two are one again the schism is now bridged Father, it is over. Satan's vultures have been scattered. Hell's demons have been jailed. Death has been damned. The sun is out behind the clouds. It's over. An angel sighs. A star wipes away a tear. Take me home now. Yes, take this prince to his king, take this son to his father, take this pilgrim to his home. He deserves a rest. The battle is over. So Jesus cried out with a loud voice, it's not a whisper, nor a whimper, for all to hear his declaration, Father, In jou hande ik oomit my gees. Dankie dat jy hierdie lydingstyd saam met my gevier het. Dankie dat jy die sewende lydingswoorde saam met my luister. Saam met my bedink op donker saterdag volheid bedink. In die werkstuk wat daar saam begeleid met hierdie teks Is daar baie meer veral oor Psalm 31. Dan sal jy verstaan hoe die wiggelied, awakker word lied word in die oggend. Daar is baie gedeeltes in die Nuwe Testament waar jy sien dat Jesus homself vrywillig oorgegee het. Hy sny 'n oorwonne man hier aan die kruis nie. Hy het dit gekies arom het hy vir die vrouens by die kruis gesê julle is die mense wat moet huil nie ek nie leef vandag ten volle hierdie donker saterdag beleef dit bedink dit sodat wanneer die son môre opkom jy weer van vooraf die wakker word lied sing die triomflied die lied van vreugde pas het begin. Maar dis eers môre. Vandag is dit nog lydingstyd. Geseënde lydingstyd. Mag die Gees jou versterk. Mag jy vanuit die krag vanuit die kruis leef. Sodat jy weet wanneer die son môre opkom, dat jy ook vanuit die oorwinning van die oop graf leef. freer the